Goeiemôre gemeente, baie welkom by vandagse klankoordenking. Dit is maandag 8 februari. Ons is steeds bezig met die Nederlandse geloofsbelijdenis en ons is ook steeds met die paar artikels bezig wat handel oor die skrif, die Bybel, en hoe ons die gesag van die Bybel verstaan, die samenstelling van die Bybel verstaan en uiteindelik ook hoe ons die volkomenheid van die Bybel verstaan wat ons woensdag dan sal hanteer. Dit natuurlijk val weer in die groter deel van die Nederlandse geloofsbelijdenis, wat gaan oor hoe ons vir God ken. Waar ons in die begin het ons ken vir God deur twee middele. Die ene is deur die natuur, Godse, wat ons kan noem algemene openbaring, en die tweede deel dan deur die Godse skriftuur, of dan die Bybel. So hierdie paar artikels van artikel 3 tot artikel 7 gaan oor hoe ons die Bybel in sy volkomenheid dan moet nou verstaan. Vandaag doen ons artikel 6, wat gaan oor die onderscheid tussen die kanonieke en die apokriewe boeke. Dit is 'n kort artikel, so ek gaan vir ons die hele artikel sommer vinnig deurlees. Ons onderskei hier die heilige boeke van die apokriewe boeke. Die derde en vierde boeke van Esra, die boek van Tobias, Judith, die wysheid van Jesus, Sirach, Barach, die bijvoegsel by die geskiedenis van Esther, die gebed van die drie manne en die vier, die geskiedenis van Susanna, die beeld van Bel en die draak, die gebed van Manasse en die tweede boek van die Makkabeers. So dit is net so'n lys van die boeke wat die hervormers dan nou beskou het as die apokriewe boeke, en dan staan al verder, die kerk mag hierdie boeke wel lees en daaruit lering trek, vir sover hulle met die kanonieke boeke ooreenstem. Daar is 'n belangrike sinnetjie, vir sover hulle met die kanonieke boeke ooreenstem. Hulle het egter geen sin sodanige krag of gesag dat iemand deur hulle getuienis enigiets van die geloof of van die Christelike godsdienst sou kan bevestig nie. Hulle mag nie in die minste aan die gesag van die ander en die heilige boeke afbreek doen nie. So hierso is dan nou die hele vraag rondom die kanonieke en die apokriewe boeke. Net so vinnig weer, die kanonieke boeke beteken die boeke wat in die kanon, en dit is dan natuurlijk ons Bybel vandag opgeneem is, die 66 boeke van ons Bybel. En die apokriewe boeke is boeke wat in dieselfde tyd ontstaan het baie keer, of min of meer in dieselfde tyd ontstaan het, wat ooreenstem met die Bybel, wat ook verhale en geskiedenis, wat ooreenstem met die Bybelse verhale en geskiedenis vertel, maar wat dan nou nie in die kanon opgeneem is nie. So die groot vraag baie keer wat gevra word is, hoe is daar dan nou besluit wat se boeke is in die Bybel en wat se boeke is dan nou nie in die Bybel nie? Nou as mens in sekulêre media of in die sekulêre wêreld gaan kyk, is daar natuurlik baie kritiek hierop en sê, ja, maar dit wat julle sien as die Bybel, dit was sommer by een of ander kerkvergadering, by 'n konsilie besluit, en daar is gesê, hierdie boeke is in die Bybel, en van die ander boeke is uitgegooi, en hulle het dit gedoen omdat hulle nie gehou het van die goed, wat dan nou in die sogenaamde apokriewe boeke staan nie. Maar dit is natuurlik nie heeltemal waar nie. Ek gaan net so vinnige agtergrond gee van hoe ons dan nou uitgekom het by ons boeke in die Bybel en hoekom seker is in is en hoekom seker is dan nie in die Bybel is nie. Nou wat die Ou Testament aan betref, is daar eintlik redelike sekerheid oor wat is die boeke van die Ou Testament. Julle sal ook opmerk dat hierdie boeke wat hier genoem word as apokriewe boeke, is allemaal sogenaamde Ou Testamentiese apokriewe boeke. Dis meestal boeke wat ontstaan het so in die tydperk van tussen, kom ons sê, 250 tot 150 voor Christus. Dit is natuurlijk heel wat jonger as die oudste, of die, kom ons sê, die jongste Oud Testament boek. Die laaste boek wat geskryf is in die Oud Testament is waarskynlik Daniel, wat so 500 voor Christus geskryf is, Esther so 450 voor Christus, Maleagi so 400 voor Christus. So, jy sal sien die apokriewe boeke is eintlik geskryf in daai tyd wat ons noem die tussentestamentêre tyd. Met ander woorde, die tyd tussen Maleagi, wat die laaste profeet was, en dan die evangelies, wanneer Jesus Christus dan na aarde toe kom. Daar is so 400 jaar tyd daarso, wat ons nie 'n boek in die Bybel het nie. En in hierdie tyd het al 'n klompie boeke ontstaan. Maar hierdie boeke verskil eintlik wesentlik van die Bybel, of ten minste dan van die Ou Testament. Daar so is historiese goeders waar al staan wat nie heeltemal reg is nie
inhoudelijk is daar eigenlijk vrijelijk van die Griekse filosofie en die Griekse mythologie in daardie goeters ingeskryf. Baie van die boeken is ook onder vals name geskryf. Bijvoorbeeld die wijsheid van Salomo, wat hulle baie redelijk zeker is, was eigenlijk niet Salomo geweest wat het geskryf het nie. Nou die rede hoekom hierdie boeken wel in sekere Bybels opgeneem is, is omdat in daardie tyd het al een Griekse vertaling van die Hebreeuwse Oud Testament ontstaan. En hierdie vertaling staan bekend as die LXX of die Septuagint. En in hierdie Griekse vertaling van die Oud Testament is van hierdie Griekse boeken ingesluit, want meeste van hierdie apokryfe boeken is in Grieks geskryf. En hierdie Griekse Bybel is voor baie jare gesien as die gesagvolle Oud-Testamentiese Bybel wat gebruik is. Vooral ook in die tijd van die Nieuwe Testament, omdat die wereldtaal van daardie tijd Grieks was. So die Griekse boeken, die apokryfe boeken, wat dan nou in die Griekse Bybel ingesluit is, het so in die Bybel ingekom. Toe jare later, toe hulle nou weer die begin fokus op die Hebreeuwse Bybel, toe kom hulle achter, maar als een klomp boeken wat niet in ooreenstem met die Hebreeuwse Bybel nie. En ons weet natuurlijk dat die Hebreeuwse Bybel is eintlik die oorspronkelijke Bybel. Die Hebreeuwse Bybel is wat die Jode vir al die jare gebruik het. Die Hebreeuwse Bybel is dan die Bybel wat ons dan ook nou in die Oud Testament as gesagvol sal aanvaar. En daar is toe dan nou later besluit om terug te keer na die Hebreeuwse kanon en ons aanvaar dit dan nou as die kanon. Die Rooms-Katholieke Kerk verskil wel met ons hieroor. Die Rooms-Katholieke Kerk gebruik die boeken wat in die LXX of in die Griekse vertaling van die Oud Testament was, nog steeds als gesagvolle boeken. Waar die reformatoren, waarvan ons dan een deel is, die protestante kerke, ons sê nie, die gesagvolle boeken van die Oud Testament is net die wat in die Hebreeuwse kanon is, met ander woorde die Bybel wat die Jode dan nou as gesagvol beskryf. Nou moet ek ook net noem, daar was nooit regtig besluit dat hierdie is nou gesagvol en die ander nie. Deur die jare was hierdie boeke, was daar eintlik net erken dat hierdie boeke deur die Jode as gesagvol beskou is. En hierdie groot, kom ons noem het nou maar besluit waar hulle, of kom ons herken, waar hulle erken het dat dit gesagvol was, en dan hoofsaaklik by twee kerkvergaderings gebeur, en so amper 400 na Christus, by die konsilie van Hipporegis en die konsilie van Carthago, het hulle dan nou erken dat hierdie boeke die kanon is van die Oud Testament, en dan ook van die Nuwe Testament. Ons gaan nou vinnig oor die Nuwe Testament praat. So dis die Oud Testament, wat die Nuwe Testament aan betref, het dit so'n bietjie ander paadjie geloop, omdat die Nuwe Testament nie so noukeurig neergeskryf is soos die Oud Testament nie. Die Jode was baie noukeurig om hulle Hebreeuwse Bybel te bewaar. Die Nuwe Testament het natuurlik ontstaan met 'n klomp briewe, omsendbriewe wat ons ken en die evangelies wat rondgestuur is. Nou hierdie het so mettertyd, soos die jare aangegaan is, eintlik al van baie vroeg na die Nuwe Testament geskryf is, het die kerk sekere van hierdie boeke as gesagvol aanvaar en sekere van hierdie boeke as nie gesagvol aanvaar. Nou daar is 'n klompie, noem het nou maar Nuwe Testamentiese apokryfe boeke wat nie eens in hierdie lys genoem word van artikel 6 nie. En die rede daarvoor is omdat die Nuwe Testamentiese apokryfe boeke eintlik radikaal verskil van die Nuwe Testament. Ons sal sê as Christene dat ons hierdie boeke nie eens kan gebruik om lering te trek soos wat ons hier in artikel 6 sê dat ons kan lering trek. Dat ons kan lering trek uit hierdie boeke nie. Hierdie boeke is wat ons nou noem pseudo-geskrifte, dis valse geskrifte. Met ander woorde, die goed wat ons daarin sê, wat daar binne is, sê ons, is eintlik heeltemal vals en nie reg nie, stem nie ooreen met die Bybel nie. En die skrywers wat hier genoem word in die Nuwe Testamentiese apokryfe, is baie keer ook nie eers die mense wat regtig daardie boeke geskryf het nie. So, om op te som, die Ou Testamentiese apokryfe boeke wat hier gelys word in hierdie gedeelte, kan ons gebruik omdat daar wel goeie historiese materiaal in is en omdat van die goed met die Bybel ooreenstem, maar ons gebruik het in sover dis met die Bybel ooreenstem. En dan die Nuwe Testamentiese sogenaamde apokryfe boeke of die wat ons ook kan noem die pseudo-geskrifte of die valse geskrifte, dit aanvaar ons glad nie. Aangesien dit heeltemal nie ooreenstem met wat die Bybel sê nie. En dan wil ek net daarop klem lê dat ons het nooit regtig besluit het
omdat ons sekere goed nie in die Bybel wil hê nie. Dit was meer een geval van deur die jare is daar net bloot aanvaar en erken dat dit die boeke is wat gesagvol is vir die kerk van alle eeuwe. Hierdie was nou so 'n bietjie 'n akademiese les op grond van sekere historiese goeders, maar is toch belangrijk dat ons dit ook weet. Volgende week, of nie volgende week nie, woensdag, kyk ons dan nou na die volkomenheid van die Heilige Skrif. Mooie dag vir almal.